Hi, baie welkom by nog een bespreking van ons wekelijkse leesaam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die psalms en hierdie week is ons by les 4, die Here hoor en hy red. Ons geheue tekstvers vir hierdie week vind ons in psalm 34 vers 18, dit lees. Hulle roep en die Here hoor en hy red hulle uit al hul benoudhede. Ek lees weer, psalm 34 vers 18, hulle roep en die Here hoor. En hy red hulle uit al hul benoudhede. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat U die Here is wat ons red, uit al ons benoudhede. Here, seën ons asseblief in vandag se les. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Hi, baie dankie dat jy saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by donderdag 25 januari. Nou, soos U hierso sal sien, sal U agterkom, ek het baie korreksies gemaakt hierso. Die les vir ons, kyk na psalm 3 vers 4, dit is vers 5. Psalm 20 vers 1 tot 3, dit is 2 tot 4. Psalm 27 vers 5, dit is eindelijk vers 6. Psalm 36 vers 8, dit is eindelijk vers 9. Psalm 61 vers 4, dit is eindelijk vers 5. As u op dit gaan klik, dan sal die tekstvers oopmaak, die rechte vers. Op elk een van hulle. Oorals waar daar een vers is, waar jy sien waar hy gehighlight is, daar kan jy klik, dit sal oopmaak, en dit sal die rechte verse wees wat oopmaak, wat jy soms so van die PDF af kan lees. As jy belangstel in hierdie hersiende weergawe van die les in PDF, besoek ons webtuiste by sabbatskoolles.weebly.com. Dit is sabbatskoolles.weebly.com. www.weebly.com. Besoek ons gerus daarso en daar gaan jy die hersiende weergawes van die PDF van die lesse kan aflaai. Kom ons begin dan met ons les. Die les vra, ons moet na al hierdie verse kyk. Dan vra dit waar volgens hierdie tekstverse kom ons hulp vandaan? Waar volgens hierdie verse kom ons hulp vandaan? Psalm 3 vers 5 lees. Luid roep ek die Here aan, en hy verhoor my van sy heilige berg. So hierso sê ons hulp kom van die Here se heilige berg. Psalm 14 vers 7 lees, ach, mag die verlossing van Israel uit Sion kom. As die Here die lot van sy volk verander, dan sal Jakob juig, Israel sal bly wees. So hierso sien ons hulp kom uit Sion uit. Dan Psalm 20 vers 2 tot 4, mag die Here u verhoor in die dag van benoudheid, mag die naam van die God van Jakob u beskerm, mag hy u hulp stuur uit die heiligdom en u ondersteun uit Sion. Mag hy dink aan al u spysoffers en die brandoffers met welgevalle aansien. So hierso sien ons, hy stuur hulp uit die heiligdom van Sion af. En dan Psalm 27 vers 6, en nou sal my hoof hoog wees bo my vijande rondom my, en ek wil in sy tent offerandes offer, saam met trompet geklank, ek wil sing, ja, psalm sing tot eer van die Here. Nou hierso waar het sê tent, in die Engelse Bybel sê dit tabernakel, want dit was die tabernakel in die woestijn, waarna hierso verwys is, die heiligdom, die tent van God, wat opgeslaan was, so kan ook vertaal word as tabernakel. Psalm 36 vers 9, hulle verkook hul aan die vettigheid van u huis, en u laat hulle drink uit die stroom van u genietinge. So hierso praat dan van u huis, die huis van God. En dan Psalm 61 vers 5, ek wil in u tent, dis weer die woord tent wat tabernakel ook is, vertoef vir ewig in die skuilplek van die vleels my verberg. En dan Psalm 68 vers 5 en vers 5 en vers 6 en vers 36. Skies, ja, hierdie is ook, daar is ook verkeerd gewees. So is Psalm 68 vers 6 en 68 vers 36. Vers 6 sê, een vader van die wese en een rechter van die wedewees is God in sy heilige woning. Vers 36, vreeslik is God uit jou heiligdom, o Israel, die God van Israel, hy gee aan die volk sterkte en kracht, geloof, sê die Here. So baie duidelik om al hierdie beskerming daar waar God woon. En het word na genoem
as 'n skuilplek, 'n plek van 'n hulp. In verband met wanneer daar gepraat word van die heiligdom. Kyk hoe mooi sê Psalm 20 vers 3 dit. Mag u hulp stuur uit die heiligdom en u ondersteun uit Sion. Nou wie is, wat is Sion? Sion verwys na die berg waar Jerusalem opgebou is, wat 'n simbool basis is van die Sion in die hemel, daar waar God se woning is. Die Sion wat in die hemel is, is die Sion waar God woon. En ons weet ook dat die berg waar Jerusalem op is, dat die nuwe stad Jerusalem daarop gaan neerdal en God gaan daar woon vir ewig. Nou, die les sê hierso, dat die Here se heiligdom, die Here se woning is 'n plek van hulp, beskutting en verlossing. Dit bied skuiling aan die vermoeides en beproefdes. Nou, dit is nogal baie na aan my hierdie, want soos wat ek al reeds genoem het, Virginia Kerk se dak het ingegee, of althans is besig om in te gee, en ons kan nie op hierdie oomblik daar aanbid nie. Ons gaan nou in die saaltjie dan langs aan bid, wat sy heeltemal sy eie dak het. En dit is nogal hartseer dat die huis van die Here in so 'n toestand is. Ons het vreeslike reëns en storms hier gehad. Maar ek het vandag vertroosting gevind, want my hart is seer. Ons bid nog die hele tyd, nou al seker vir 2-3 weke, wat ons vir die Here bid, Here asseblief, laat daar herlewing in ons harte kom, laat ons kan uitgaan en die kerk kan volmaak. En nou gebeur dit, en mens krap 'n bietjie kop, en mens wonder, maar Here, dis die teenoorgestelde, dit lyk of die teenoorgestelde is wat gebeur. Maar ons moet weet dat ons hoop is nie in 'n fisiese gebou nie. Kyk net hoe mooi stel die les dit hierso vir ons. Ek lees hierdie tweede paragraaf, dit sê, die skuiling wat ons in die heiligdom vind, oortref die veiligheid wat enige ander plek op aarde 'n mens bied, omdat die Here persoonlik daar woon. Die beskerming wat die heiligdom bied, het eintlik niks met die stewigheid van 'n geboude struktuur te maak nie. Nee, dit is die teenwoordigheid van God wat die verskil maak. Is dit nie pragtig nie? Dit is baie maklik vir ons om vas te kyk op die dinge hierso op die aarde en te vergeet. Ons koninkryk is in die hemel. Ons woning wat Jesus voorberei het is in die hemel. En dit is waar die veiligheid is. Dit is waar die beskerming is. En soveel meer nou dat ons weet wat die Ou Testamentiese gelowiges nie so ten volle geweet het nie. Hoe daai verlossing teweeggebring is vir sondaars. Hoe toegang tot God herstel is, natuurlik, deur Jesus Christus. En daarom is dit 'n plek waartoe ons kan vlug. Maak nie saak waar ons bevind nie, al is ons in 'n tronk, in 'n diep gat, op die hoogste berg, onder die diepste see, kan ons na die Here toe roep, en hy sal ons hoor in sy heiligdom. Want wie tree vir ons in? Ons Here en ons Verlosser, Jesus Christus. Kyk hoe mooi stel Hebreërs 4 vers 15 en 16 dit sê, want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is net soos ons, maar sonder sonde. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van die genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan kry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Hoekom nie vandag na die troon van God toe gaan? Jou sonde bely en daar genade en vergifnis ontvang nie. Psalm 143 vers 9 tot 12. Red my van my vyande, Here, by U skuil ek. Leer my om U welbehaag te doen, want U is my God. Laat U goeie gees my lei in 'n gelyk land. O Here, maak my lewend om U naam ontwil. Lei my siel uit die benoudheid in U geregtigheid. En vernietig my vyande in U goedertierenheid en bring hulle almal om wat my as vyand behandel, want ek is U kneg. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons beskerming is. Ons beskerming is nie hier op aarde nie, maar daar in die hemel waar U woon, van U troon. Here wat vir ewig sal staan, wat nooit sal wankel nie.
Dankie Vader, dat ons kan deel wees van die ewige koninkryk. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel vir vandag se les en ek bid vir elkeen van julle dat julle 'n seën sal ontvang uit hierdie les uit. Tot volgende keer. God se ryke seën.